Die landbouweekliks span kuier in KwaZulu-Natal by Simon Dobry. Hier word conventioneel geboer met suikerriet, maar Simon is vooral passievol oor organiese praktijken in sy proefblok suurlemoene. Ons bespreek ook die rol van goeie communicatie. Ons kyk na producten wat grondbewaring bevorder, ons bekamp wind- en watererosie en Dok Vaffa beklemtoon die belangrikheid van 'n bestuursprogram. Kom, vat die pad saam met Landbouweekliks. In samenwerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.